Gemeente, ons toetrede lied is gesang 582 verse 1 en 4. Gemeente, bly asseblief staan tot na die geloofsbelydenis. Ek kyk op na die berge, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God, wat hemel en aarde geskape het, en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here. En dit word vereenvoudig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van gesang 597 verse 1, 2 en 5. Thank you.
Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige, Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing gesang 563, verse 3 en 4, waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat bo in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek die Heer jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heer jou God nie misbruik nie, want die Heer sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles wat jy moet doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak. Die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuies teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer, ook nie 'n slaaf of
een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing nou gesang 504 vers 5. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanochtend uit die Nieuwe Testament, twee gedeeltes uit die Evangelie volgens Matteus. Die eerste gedeelte is hoofstuk 25 vers 1 tot 13 en die tweede gedeelte uit hoofstuk 22 vanaf vers 34 tot 46. Dan sal dit met die koninkryk van die hemel gaan, soos met 10 meisies wat hulle lampe gevat, om die bruidegom te gaan inwag. 5 van hulle was onverstandig en 5 verstandig. Die onverstandiges het hulle lampe gevat, maar nie extra olie met hulle saamgevat nie. Terwyl die verstandiges saam met hulle lampe ook nog olie in houers gevat het. Toe die bruidegom lank wegbly, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar 'n geroep: hier kom die bruidegom, gaan hom tegemoet. Toe staan al die meisies op en maak hulle lampe reg. Die onverstandiges sê toe vir die verstandiges: gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan dood. Maar die verstandiges antwoord: nee, daar is nie genoeg vir ons en vir julle nie. Gaan liever winkel toe en koop vir julle olie. Terwyl die onverstandiges olie gaan koop het, het die bruidegom gekom. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof toe, en die deur is gesluit. Later kom die ander meisies ook daaraan en roep: meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar die bruidegom antwoord: ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan,
omdat julle nie weet op watter dag en uur dit sal gebeur nie. Toe die fariseers hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, een wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Toe die fariseers by mekaar was, vra Jesus vir hulle, wat dink julle van die Christus? Wie se seun is hy? Dawidsen, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, waarom het Dawid deur die ingewing van die Gees hom dan Here genoem? Hy sê tog, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het. As Dawid self hom Here noem, hoe kan hy dan Dawid se seun wees? Niemand kon hom daarop iets antwoord nie. En van die dag af het niemand dit meer gewaag om hom 'n vraag te stel nie. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader wat in die hemel woon, as ons hoor dat U van ewigheid tot ewigheid God is, hoe kan ons ooit die oomblik wat ons leef, al is dit 100 jaar, hoe kan ons ooit ons tyd met U tyd vergelyk? As ons U woord lees en dan na U ganse skepping kyk, Here, hoe nietig is ons grote aarde dan net nie. En hoe nietig ons elkeen se lewe. En moet ons ook bely dat selfs die inhoud van ons lewens so niks is nie. Hoe niks is ons pogings om lief te hê. Hoe niks is ons pogings om regverdig te wees.
en moet ons belui. Hoe lauw is ons, net nie in geloof nie. Wat kan ons voor u sê? Op grond van wat kan ons enigszins voor u kom staan? Want in u teenwoordigheid is almal met mag net niks, is beroemdes asof hulle nooit bestaan het nie, is geleerdes asof hulle sonder kennis is. Here ons God, al wat ons na u kan bring is een ontblote hart wat pleit om vergifnis, wat pleit om vrede met u, wat pleit dat u toch een vriendelijke woord tot ons zal spreken. Moet toch niet die gezicht van ons wegdraaien, nie. Maar hoor toch vanochtend weer, als ons in die naam van Jezus Christus roep. Hij is die Seun, wat voor ons die volheid van die leven gebring het. Hou ons toch om sy ontwil vas. Beskerm ons teen ons wereld en teen onszelf, dat ons ook u groot en glorierijke dag in vol verwachting tegemoet kan loop. Hoor toch ons gebed, alleen om sy naams ontwil. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens gesang 594, die eerste en die tweede strofe. Verlangend na die bruidegom, roep gees en bruid, ja Here, kom toch gauw.
volgens die kerkelijke kalender, is ons nou bezig om die kerkelijke oujaar te nader. Net voor Kersfees, wat die begin van die kerkelijke nieuwe jaar is, was dit dan altijd ook die gebruik in die Christendom om in hierdie tyd na te dink oor die laaste dag. En so het Martin Luther dan ook in sy geskrifte wat hy vir ons nagelaat het, ons gelykenis voorgeskryf as 'n gepaste skrifgedeelte om hierdie tyd van die kerkelike jaar te lees en daaroor na te dink. Die gelykenis van die onverstandige en verstandige meisies of maagde, soos die ou vertaling dit weergee. 'N bekende gelykenis, maar die oomblik wanneer ons dit klaar gelees het, dan is daar onwillekeurig by ons die vraag, waarna verwys die gelykenis nou met die ekstra olie wat die verstandige meisies met hulle saamgebring het? As ons kan weet wat die ekstra olie is, dan kan ons logies daaroor gedink, al ons aandag daarop vestig, sodat ons nie vir onsself 'n groot teleurstelling gaan veroorsaak wanneer die laaste dag van die Here aanbreek nie. En nou het 'n mens veral in jou kinderdae al baie uitlegte gehoor oor wat die ekstra olie sou wees. En veral is daar, word daar vir kinders geleer en is daar vir ons kinders geleer, dit gaan daaroor dat 'n mens 'n mooi en goeie lewe moet lei. Jy moet gehoorsaam aan ma en pa wees, en vir sover dit skoolopeninge aangegaan het, moet jy jou onderwysers ook respekteer, en so wil die Here hê dat jy 'n mooi lewe moet lei. Dan sal jy soos die verstandige meisies wees wat ekstra olie saamgeneem het. Dis nie heeltemal verkeerd nie, maar dis nie die volle antwoord wat die evangelie self aan ons gee nie. Om 'n antwoord te kry op wat ons gelykenis beteken en waarop dit sin speel, moes ons 3 hoofstukke terugblaai. Want daar waar Jesus Christus en die Fariseërs met mekaar in gesprek was, het die 2 sake na vore gekom waarna ons gelykenis verwys. Die Fariseërs kom by Jesus Christus en daar's 'n wetgeleerde onder hulle wat hom, soos die evangelie sê, met 'n vraag wou vasvra. En hy vra vir hom: "Meneer, wat sê jy is die grootste gebod in die wet?" Dit was 'n klomp redes oor waarom hulle nou hierdie vraag vir Jesus sou vra. In die eerste plek is dit naamlik omdat hulle, wat die Fariseërs is, Jesus daarvan verdink het, en dis eintlik te swak gestel, dat hy hom nie steur aan die wet nie. Immers, as hulle hom raakloop,
dan hou hy om met die mense op wat die wet afkeer. Hy is voortdurend deur mekaar met die tollenaars en die sondaars en die hoere. En dan is sy disippels nog betrap dat hulle op die Sabbatdag koringare gepluk en geëet het. Jesus het self op die Sabbatdag mense gesond gemaak. So in die eerste plek is daar hierdie suspisie dat Jesus eintlik van die wet niks dink nie. Maar afgesien daarvan, hoor een mens hierdie struk in die vraag, wat is die grootste gebod? As Jesus enige gebod of wet sou uitlig, sou hulle onmiddellik vir hom gesê het, maar wat van al die ander gebooie en wette van die Here? Voor ons na Jesus se vraag, se antwoord luister, kom ons plaas hierdie gelykenis in die mond van die Fariseërs. Sê nou maar die Fariseërs het gekom en gesê, daar was 5 verstandige en 5 onverstandige meisies, en die verstandige meisies het extra olie saamgeneem. Waarna sou die Fariseërs met die extra olie verwys? Baie maklik om te antwoord. Hulle sou daarmee verwys het na 'n stiptelike onderhouding van die wet. Jy moet die wet Jota en Titel nakom. Dan sal die liewe Vader jou op die laaste dag met open arms in sy koninkryk ontvang. In die aard van die saak is dit nie die antwoord nie. Want ons sal nou heen gaan, soos ons ook daartoe geneig is, en ons sou eintlik by die Fariseërs bietjie wou byvoeg. Ons sou sê dat 'n mens jou lewe moet vol maak met allerhande deugde. Ons sal sê, dink bietjie daaraan, Jesus Christus het al oor gasvryheid gepraat. 'N mens moet gasvry wees. Ja, jy moet vrygewig wees. Dink aan daardie beker koue water of ou stukkie brood vir die een wat dit vir jou kom vra. Jy moet daai goed doen. En as ons nou miskien bietjie nader aan die kern wil beweeg, 'n mens moet die woord verkondig in die kerk, by jou huis, op straat. Ja, en heel moontlik daardie mense wat sê, hulle het al in die naam van die Here duivels uitgedryf, of hulle het in die naam van die Here wonders gedoen, dis sekerlik alles deugde wat 'n mens by mekaar moet maak, so asof dit die extra olie is. Ja, Jesus het gepraat oor gasvryheid, maar hy het gesê, oppas vir gasvryheid. Hy sê, dis baie maklik, dat die mens net gasvry is, teenoor die mense wat jy weet, teenoor jou terug gasvry gaan wees, dan is het geen deug nie. Ja, een mens moet vrygewig wees. Hy sê, maar dis baie maklik, dat die mens vir ander mense goed gee, wat, van wie jy verwag dat hulle eendag dit vir jou sal teruggee, dis nie 'n deug nie. Jesus sê in hoofstuk 7 van Matteus, op die laaste dag sal mense voor my staan, en hulle sal sê, Here, ons het in u naam gepreek, ons het in u naam duivels uitgedryf, ons het in u naam wonders gedoen, sê die Here, dan sal hy vir hulle sê, gaan weg, ek het julle nooit geken nie.
Wat is die grootste gebod in die wet? Jesus sê vir hulle, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en al jou krag. En nou is ons besig om in die rigting te loop om 'n antwoord te kry oor die ekstra olie. Maar toe hulle kraar hulle vraag geantwoord het, toe vra Jesus vir hulle 'n vraag. Hy sê vir hulle, praat bietjie met my oor die Christus. Praat bietjie met my oor die seun van Dawid. Hoe is dit dat Dawid na iemand uit sy nageslag verwys as my Here? Toe draai hulle om en hulle loop. Hulle het nie 'n antwoord. En hier het ons by die saak gekom waaroor ons gelykenis dit het. Die verstandige meisies simboliseer daardie mens wat in Jesus Christus die Seun van God ontmoet en op grond daarvan elke dag van sy lewe 'n verootmoedigende lewe voor die Here lei. Hy of sy is soos die verstandige meisies. Die Johannes Evangelie kom sê vir ons, Jesus Christus is die lig wat na hierdie wêreld gekom het, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Openbaring sê dat elke gemeente, dat die kerk, dat elke gelowige daarmee saam is soos 'n lamp vir die Here. Maar hierdie gemeente of hierdie lidmate, hierdie gelowiges moet eers weet, wie is Jesus Christus om werklik waar saam as gemeente soos 'n lampstaander vir die Here te wees. As die gemeente, as die kerk, as gelowige Jesus Christus nie ken nie, dan word sy lamp uitgedoof, weggeneem. Dit gaan in die eerste plek oor ons geloof in Jesus Christus en daarmee saam ons lewe in verootmoediging voor God. Niemand kan hom op Jesus Christus beroep, maar intussentyd soos 'n godlonaar leef nie. Maar miskien is dit die minste gevaar vir die kerk van die Here. Die kerk van die Here moet nie die liefde van God en die liefde soos beskryf in die Bybel gaan verwar met wêreldse liefde nie. Die kerk, ons elkeen, moet Jesus Christus eerste ken. Hy het aan die kruis gesterf en opgestaan en ons met God versoen. En van daaruit word ons liefde vir God en vir mekaar, word dit gekwalifiseer. Die wêreld het ook op sy manier lief.
Die wereld doen ook op sy manier goeie dinge. Maar dit is nie noodwendig, skriftuurlik of bybels nie. Dis nie verstandig nie. Dit gaan om Jesus Christus in ons lewe voor God alleen. Een mens wat dit weet, is ook een mens wat in hierdie wereld vir niks of niemand hoef bang te wees nie. Maar is ook een mens wat vir die laaste dag nie hoef bang te wees nie, maar is juis een mens wat uit hart uit bid. Maranatha, kom Here Jesus, kom toch gauw. Mag elkeen wat een oor het, toch goed hoor, wat die Gees aan hom of haar wil sê. Amen. Gemeente, ons sing twee slotgesange. Die eerste is gesang 585, die tweede en die derde strofe: as middelaar mag ons u sien, al het ons niks van u verdien. En uiteindelik ons harte juig, die Here kom weer, kom Jesus, ja kom spoedig Heer. En die tweede lied is die gebed van die Here Jesus Christus. Die Heidelbergse Katechisme sê, die grootste daad van dankbaarheid is om te bid. Thank you.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.